Hi Annelie, Nadine, so hope it gaan goed met jou. Ek sien net aan jou foto's op Facebook, it looks beautiful. En Marisha's foto's is like amazing. Maar ek is vandag nie so in die Kaap, ek kan nou nie Marisha toe gaan nie, so ek sien 'n bietjie van jou hier so in die Kaap. Jou rokke is beautiful en ek dink dit hang presies waar mense dit kan waardeer soos hulle moet. Baie liefde vir jou. Bye.